Ons moet die vermeervuldiger gaan bereken vir 'n geslote ekonomie met 'n overheid. En ons word die volgende waardes gegee. Grensverbruiksgeneigheid C is 3/4 en die belastingkoers is 1/9. Nou moet ons die vermeervuldiger gaan bereken. Die eerste stap sou wees om die formule te gaan neerskryf. Onthou, ons werk nou met 'n geslote ekonomie, maar met 'n overheid. So die formule, ja, 1 minus C, 1 minus T. Die volgende stap sal wees om die waardes wat gegee is in die formule te vervang. So ons het net 1/1 minus 3/4 en dan tussen hakies 1 minus 1/9. Nou moet ons hierdie gaan oplos. Waar begin ons? Nou, van julle sal nou onthou van skooldae af Hendrik van der Merwe, hakies van deel, maal ensovoorts. Ons is ekonome, so ek onthou dit altyd om te sê, maar mens betaal eers belasting en indien daar iets oor is, dan kan jy gaan spandeer. So ons werk eers met die gedeelte wat met belasting te doen het. En ons hou die res soos dit is. So jy kan maar gaan neerskryf. 1 - 3/4 en nou los ek dit tussen hakies. Dit wat met belasting te doen het, nou los ek dit eers op. 1 - 9 is 8/9. Volgende stapie dan. Ons vereenvoudig hierdie. 3 genoem self 1 maal en 'n 9 3 maal. Ons sien ook 4 genoem self 1 maal en hy genoem 8 2 maal. So, wat bly oor? 1/1 minus, nou hier het ons 'n 2 en onder het ons 'n 3. So 1 - 2/3 en dis gelyk aan 1/3 en as ons dit oplos, dan is die vermenigvuldiger gelyk aan 3. Jy sou dieselfde oefening met jou sakrekenaar kon doen. En eerder met desimale breuke as met rasionele breuke te gebruik. Goed, op te som. Ons het 'n geslote ekonomie met 'n overheid. Ons moet die vermenigvuldiger gaan oplos. Eerste plek, identifiseer die korrekte formule. Tweedens, vervang die waardes in die formule en los dan die formule op. Onthou, eers dit wat met belasting te doen het, eers dit tussen hakies, word eers vereenvoudig en dan doen ons die res.